al julle agente. Ek hoop julle het al julle missies suksesvol voltooi. Is julle al gereed om na die volgende vlak te vorder? Kom ons kyk gou-gou. Ek gaan 'n missie noem en vir elke missie wat ek noem, moet jy 'n vinger oplig en hom daar hou. Aan die einde sal ons kyk hoeveel vingers jy in die lig het. Is julle gereed? Vir die eerste missie. Die eerste missie. Het jy vir iemand liefde gewys deur jou aksies? As jy het, lig een vinger op. Tweede missie. Het jy enigiemand vergewe wat iets teen jou gedoen het? Lig jou tweede vinger op. Die derde missie, liefde sorg. Het jy vir iemand gesorg? Lig jou derde vinger op. En dan laastens, was jy braaf genoeg om vir iemand van Jesus te vertel? Lig jou vierde vinger op. Welgedaan, agente. Julle het al julle missies met sukses voltooi. En vir die wat nog nie het nie, ek is vol vertroue dat julle dit nog gaan doen. Ons is super opgewonde oor die volgende paar weke. Ons gaan in die veld wees saam met een van ons agente wat reeds haar opleiding voltooi het. Haar naam is agent Gigi. Okay. Ek het nou net 'n boodskap gekry van ons kaptein af. Hy sê ons moet gou ons Bybels en 'n watuitjie gaan haal. Ek weet nie waarvoor nie, maar ons het 60 sekondes om dit te doen. Ek gaan tot 3 tel en dan begin ons aftel. Is julle gereed? 1 2 3. Gaan. So, het julle dit gekry? Ek het myne. Kom agente, kom ons staan op ons voete en ons sing lekker uit volle bors saam.
Hierdie lesie, wat van jou? Maar, net voordat ons gaan, wil ek julle vertel van 'n speelietjie wat ons sommer aanlyn gaan doen, terwyl Gigi op haar missie is. Is julle reg? Wil julle 'n bietjie meer weet daarvan? Kom ek hoor? Ja! Nou, julle onthou vir Bidi, hier is hy reg langs my. Nou, ons gaan deur die episode gaan daar 'n liggie in die hoekie flikker, soos nou. Sien julle hom? Wanneer daar die liggie flikker, moet julle in die skerm kyk of julle vir Bidi ergens sien. Ons gaan gou-gou oefen. Ek gaan van 5 na 1 toe tel en dan moet julle uitskree waar julle vir Bidi op my skerm sien. Is julle gereed? Hier gaan ons. 5 4 3 2 1 Wow, julle is daar maar ongelooflike slim kinders. Ja, Bidi was reg hier. En nou is ons sommer aan die gang en reg om te hoor wat Gigi aanvang. Kom ons skakel oor na Gigi op missie. Psalm 23 vers 1 tot 3. Die Here is my herder. Ek het alles wat ek nodig het. Hy laat my rus in groen weivelde en lei my na stille waters. Hallo julle. Vandag is my eerste dag as 'n agent van verandering en ek het my eerste missie gekry. Ek weet nie hoe ek voel daaroor nie. Ek is opgewonde, maar ook bang. Hierdie is my missie gids en my missie vir vandag is Psalm 23 vers 1 tot 3. Die Here is my herder. Ek het alles wat ek nodig het. Hy laat my rus in groen weivelde en lei my na stille waters. Sjoe! Dis baie groot woorde! Ek wonder wat dit beteken. Kom ons bel hoofkwartier en vind uit. Hoofkantoor hier, hoe kan ek jou help? Hallo, dis Gigi. Kan ek met die G-man praat asseblief? Sekerlik! Hy is altyd op die lyn, jy kan maar net vra. Wow, wat? Dit was vinnig. Natuurlik, die G-man is altyd net 'n oproep ver. Hallo G-man, dis Gigi, een van jou agente. Hi Gigi, ja, ek weet wie jy is. Wow, hy weet wie ek is. Hallo G-man, so ek het deur my missie gids gelees en ek het 'n bietjie hulp nodig. Psalm 23 vers 1 sê, die Here is my herder, ek het alles wat ek nodig het. Maar wat beteken dit? Wel Gigi, 'n herder was iemand wat altyd by sy skape was. Hy het hulle beskerm en hy het hulle baie goed geken, so hy het presies geweet wat hulle nodig het. Wanneer hulle dors was, het hy hulle na waters toe gelei. En wanneer hulle siek was, het hy vir hulle versorg. So God is my herder, hy is altyd by my, hy lei my en hy weet wat ek nodig het. Ja, Gigi, onthou, God het jou baie lief en hy het jou gemaak soos hy is. Jy moet hom net vertrou en vra wanneer jy hulp nodig het. Sjoe, dankie G-man. Gigi, oor en uit. O, Gigi, onthou asseblief om jou pakkie oop te maak wat ek vir jou gestuur het. Jy gaan dit nodig hê vir hierdie missie. Geniet dit!
God geef jou alles wat jy nodig het. Okay, ek dink ons is reg om te gaan. Maar waartoe gaan ons? Dalk moet ek my virtuele projektor uithaal en dan kyk ons. Die Here is my herder. Ek het niks verder nodig nie. Ek behoort aan hom en hy ken my op my naam en hy het my lief soos sy eie. Die goeie herder word nooit moeg nie en ek weet ek kan op sy krag staat maak. Hy salf my voorkop met olie van genesing en beskerming en so merk hy my as sy eie. As ek siek is, sal hy my gezond maak en krag gee. Hy lig my op deur sy magtige krag. Op hierdie reis, van weivelde tot stille waterstrome, van donker dieptes tot oorvloed, is ek nooit alleen nie. My herder is by my. Sy guns en genade sal my volg elke dag vir die res van my lewe, tot ek uiteindelik arriveer by sy pragtige huis, sy perfekte koninkryk. Daar sal ek al sy seëninge geniet. Ja, daar sal ek saam met my goeie herder bly vir ewig en ewig. Sjoe, dit was fantasties. Kom ons vind iemand en vertel hulle. Psalm 23 vers 1. Die Here is my herder, ek het alles wat ek nodig het. God het vir my alles gegee wat ek nodig het. Alles wat ek nodig het. Wow, die G-man het geweet wat ek nodig het. Ek wonder wat sy nodig het. Die Here het vir my alles gegee wat ek nodig het. Wat het ek so ver geleer? Liefde, neem aksie. Ek het gesien sy is in nood, so ek kan haar help. Liefde, vergewe. Dit gaan nie werk vandag nie. Liefde, gee om. Aha, ek kan vir haar omgee. Psalm 23 vers 1. Die Here is my herder, ek het alles wat ek nodig het. Miskien weet ek nie wat sy nodig het nie, maar die G-man weet, kom ons bel hom. Ek het ook geleer dat liefde maak my vreesloos, so ek kan haar vertel van Jesus. O, laat my gaan, laat my gaan! Agente, ons is so dankbaar dat Gigi 'n suksesvolle missie voltooi het. Ik wil elke nacht verder.
wil julle herinner aan wat die kaptein gesê het ons moet by mekaar maak. 'N Watta en 'n Bybel. So kom ons hoor gou-gou hoe slim is julle agente. Wat het 'n Watta te doen met wat ons vandag geleer het? Korrek so. 'N Watta laat ons dink aan skape en dit herinner ons dat die Here is ons herder. Hy is by ons en hy weet presies wat ons nodig het nog voor het ons gevra het. Ja, julle het korrek gehoor. Hy weet wat ons nodig het en hy weet ook wat ons wil hê. Maar wat ons wil hê is nie altyd wat ons nodig het nie. Soos byvoorbeeld, ek wil graag sjokolade hê, maar dit is nie noodwendig wat ek nodig het nie. Draai gou na 'n vriend langs jou en sê vir hom wat jy graag wil hê, maar wat jy weet jy eerder nodig het. Mooi so. Wat was die tweede ding wat ons moes by mekaar maak? Korrek. Dit is ons missiedokument, die Bybel. Die Bybel vertel ons wie ons is en hoe ons moet lewe. En ons kan nie ons missies enigszins voltooi as ons nie hierdie Bybel en hierdie missiedokument goed deurwerk en deel maak van ons harte nie. Het julle vir Biddie gekry? Kom ons kyk of julle reg was. Wel gedaan vir die ouens wat baie mooi oplettend was. So ons gaan julle volgende week weer sien. Maar onthou, die Here is ons herder. Ons het alles wat ons nodig het. As jy wil seker maak dat jy elke episode van Gigi on Mission sien, maak seker dat jy like en subscribe. En dan sien ons julle volgende week. Totsiens, agente!